Hallo julle, ons is terug uit die Experiland Thuisatelier. Hallo. En Mieke, wat maak ons vandag? Ons maak vandag Nie-Newtoniaans. Nie-Newtoniaanse vloeistof. Nou, baie van julle ken hierdie as een slijmresep, want kyk, in wetenskap is een slijmresep een van die wonderlike dinge. En volgende week sal ek vir julle een bietjie ander slijmresep gee, wat ook een baie lekker resep is, wat julle dalk ook ken, maar daai van daai resepte wat werk. So, ons gaan vandag een nie-Newtoniaanse vloeistof maak. Dit beteken, Newton het gesê, vloeistoffe het hierdie volgende eienskappe. Vloeistoffe neem die ouerse vorm aan. Vloeistoffe vloei. Weet, hy het een paar reels gegee. En een nie-Newtoniaanse is een vloeistof wat nie daai reels gehoorsaam nie. So, ons gaan vandag een bietjie kyk hoe lyk dit. Nou, wat jy nodig het, Mieke, wat het ons nodig? Ons het Messina nodig, of mielieblom, of in Engels is dit cornstarch, en dan hierdie is vlapoeier. So ons kan of Messina of vlapoeier gebruik. Al twee gaan vir jou in die Newtoniaanse vloeistof gee. Ons het sommer klaar bietjie van die Messina uitgeskep. As jy die vlapoeier gebruik, gaan dit lekker geel wees. En verder het jy water nodig. So, jy gooi die water in klein hoeveelhede. En ons het ons water gekleer, dis nou sommer verlekkerde. En, wil jy meng? Ja. Jy gaan meng. Jy kan het met een lepelkie meng, jy kan het met jou vinger op meng, want op die ou end. En dis baie belangrik dat jy jou water in klein hoeveelhede bygooi. Meng, meng, meng. Ja. Goed. En dit lyk vir my, ek het omtrent precies die regte hoeveelheid water bygegooi. Kom ons bygegooi. Ek gaan dit my uithaal. Julle sal sien, dit lyk soos 'n vloeistof, dit vloei, maar daaronder is dit nog so harderig. Nou, ons gaan dit gou uithaal. En hier, ek het regtig per ongeluk presies die regte hoeveelheid water bygegooi. As jy dit druk, dan is dit 'n harde stof. Maar die oomblik wat ek dit los, dan begin dit vloei. Dan vloei dit daar af. So nou net om dit weer hard te kry, maak jy dit lekker hard. Mieke, laat dit doen. En ek sien ons het min kleersel in, want ons het wys nie baie blauw nie, maar jy kan jou bietjie kleersel, jou gekleerde water meer maak, en dan het jy jou nie nooit doen jou onse vloeistof. En jy kan een hamer vat en dan kap, en dan sal het hard wees. Ja, so as jy bijvoorbeeld hard druk daar, of dan sal jy voel, dis hard, maar sit jou vinger sag in, dan gaan jou vinger daar in, soos 'n vloeistof. Die oomblik wanneer ons druk toepas, verander hierdie in 'n vaste stof. So ja, in Engels noem ons ook hierdie 'n oobliek. Dit is die woord vir dit in Engels. Nou, ons hoor, jylle geniet jylle nie Newtoniaanse vloeistof, dit is een morsige story, so doen het buiten dalk. Die ander ding is, onthoud is Messina, so as het droog is, dan stof jy dit net van jou hande af. Tada! Tada jylle!